Voetek Donald Trump, voetek. Voetek DA, voetek. Voetek Afriforum, voetek. Voetek, voetek, voetek. Voetek, voetek, voetek. Wat 'n moer het ek nou net gekyk. Al wat mens kan doen is lag. Of 'n song maak. Check bietjie hierso. Voetek Donald Trump, voetek. Voetek DA, voetek. Voetek Afriforum, voetek. Voetek, voetek, voetek. Voetek, voetek, voetek. Voetek Donald Trump, voetek. Voetek DA, voetek. Voetek Afriforum, voetek. Voetek, voetek, voetek. Voetek, voetek, voetek. Voetek. Voetek, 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 voetek. Ai, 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 ai. Voetek Donald Trump, voetek. Voetek Donald Trump, voetek. Voetek da voetek. Voetek Afriforum, voetek. Voetek, voetek, voetek. Voetek. Ja, maar lekker. So ja, dit weet my wat julle dink. Ek dink ons as Afrikaners, sulke tipe goed gebeur is al wat ons doen lag. En somehow kry ons 'n manier om 'n grappie te maak. Ewen met die slegste goeters wat gebeur. So ja, lekker dag verder.